Dat is een. Sjoe, maar dat is een. So nou weer. Nou. Ai, toch. Wat stel ik hier? Goed, ek weet nie hoe kyk of een of ander kry nou nie die plek waar om sagter, bietjie sagter te stel nie, maar goed. Ja, ek hou my masker af. Dit is ook in lyn met die regulasies daarvolgens, as jy nie iets kan doen met 'n masker op nie, mag jy hom afhaal, jy moet net 'n langer afstand tussen jou mense hê, en dit is die situasie. Ja, ons sal nog, in die toekoms sal ons meer geoefend raak met hierdie. Dit is nou eerste keer en ons baie dinge wat ons nog moet aan gewoond raak, maar ons is baie dankbaar dat ons hierdie kan doen vanoggend. Van die kerkraad se kant af is daar nie enige afkondigings nie. By meedewing wil ons net weer afkondig van Philip wat gediagnoseer is met kanker. So dink ook asseblief van hom en aan Albert en aan Louise en almal wat daardeur geraak is. By verjaarsdag is dit Woensdag Japie se verjaarsdag, so voorbaat geluk vir Japie. Ek weet 'n lekker dag. Ja, dit is al die afkondigings. Ons het die ding al begin het. Goed, ons gaan nou vooraf Psalm 8 sing, verse 1 en 2. En dan wil ek vra dat ons dit so doen dat die gesinne met hulle kindertjies vers 1 alleen sing. Die kindertjies het dit baie geoefen by die huis, ek weet iets min kindertjies, maar daarom wil die ouers saam sing. En dan vers 2 is die res van die gemeente. So dis die voorafsang, en dan sal 'n tydjie vir stil gebed, die res volg soos normaalweg. Die
ons weer met Psalm 100, verse 1 tot 4. Genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Die apostoliese geloofsbelijdenis. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus se eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Kom maar sit. Ons gaan nou na die wet van die Here luister en daarna daarop antwoord met Psalm 119.
Hoe het God al hierdie gebooie aangekondig? Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en die 4de geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet, en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, maar die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slaafling, 'n bees of 'n donkie, of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Sal nou hierop antwoord met Psalm 119, waar ons sing oor hoe kosbaar is die Here se woorde en die Here se wet, en ons dit graag wil nakom. Psalm 119 vers 2 tot 4, en daarna bid ons saam.
ons die lewende God mag aanbid. Dat U dit vir ons gee, dit is so 'n groot geskenk wat U gee. So ons dank U daarvoor en ons loof U. Ons Vader, ons bid vir ons medegelowiges, ons medelidmate wat nie vanoggend hier kan wees nie, as gevolg van hulle gesondheid. Ons dra hulle ook aan U op, Here. Ons weet, hulle verlang ook om hiernatoe te kom. Ons weet dat dit is vir hulle net so erg om so lank nie hier te kan wees nie. So ons dra hulle ook aan U op en ons vra, Here, wees hulle tog naby. Wil U hulle troos, wil U hulle Vader wees, dat hulle styf vashou en hulle aanhou bedien. Ons bid, Here, dat hierdie erediens ook tot U eer sal wees, in die manier hoe ons dit inrig, en dat U ons sal leer hoe ons dit nog beter en beter kan doen. Want ons wil graag in alles wat ons doen, U naam verheerlik. Ons wil dit alles vir U doen, nie vir onsself nie, nie vir ander mense nie, net vir U. Ons hele lewe draai rondom U. U is die middelpunt van alles. So dit is vir ons grootste vreugde om U bly te kan maak. Te kan weet dat U kyk af op ons en U het ons glimlag. Ons bid daarom, Vader, dat U ons dan ook sal seën met U woord. As ons nou daarna luister, stuur tog die Gees om in ons te werk. Stuur tog die Gees om die woord oop te maak vir ons harte, dat ons dinge sal raak sien daarin, en ons lewens daarvolgens sal inrig. Want die woord is die hoogste gesag, en ons wil daar voor U woorde buig. Ons bid vir die prediking ook, Here, dat dit getrou sal wees aan die woord, dat dit duidelik sal wees. Ons bid vir die gemeente, dat hulle die prediking sal verstaan. Wil U ook die gemeente se verstande open, om die woord te verstaan. Ons bid al hierdie dinge in groot afhanklikheid van U, in ons Here Jesus se naam. Amen. Ons gaan vanoggend aan met ons reeks uit Genesis uit. Die volgende gedeelte waar we stil staan is Genesis 27. Ons gaan daarna luister, klik maar die hele hoofstuk, na die hele hoofstuk luister, van vers 1 af, Genesis 27. So hoor dan nou God se woord. Toe Isak baie oud en al blind was, het hy sy oudste seun Esau geroep en vir hom gesê, my seun, en Esau het geantwoord, hier is ek. Isak het vir hom gesê, kyk, ek is al oud, en ek weet nie wanneer ek gaan sterf nie. Vat nou vir jou skietgoed, jou pyl en boog, en gaan veld toe en skiet vir my 'n stukkie wild. Kom maak dit dan vir my lekker gaar, soos ek daarvan hou, en bring dit vir my dat ek dit kan eet, en jou kan seën voor ek sterf. Rebekka het gehoor wat Isak met sy seun Esau praat, en toe Esau ver toe is om te gaan jag, het sy met haar seun Jakob gepraat en vir hom gesê, luister, ek het gehoor jou pa praat met jou broer Esau. Hy het vir hom gesê, gaan haal vir my 'n stukkie wild en maak dit vir my lekker gaar dat ek dit kan eet en ek jou dan in die teenwoordigheid van die Here kan seën voor ek sterf. Nou moet jy na my luister, my seun, en doen wat ek jou sê. Gaan na jou kleinvee toe en bring vir my 2 vet bokkies. Dan sal ek hulle lekker gaar maak soos jy pa daarvan hou. Jy moet dit dan vir hom vat, dat hy dit kan eet en jou kan seën voor hy sterf. Toe sê Jakob vir sy ma Rebekka,
Maar my broer Esau is harig en ek is glad. Miskien sal pa aan my voel en dan dink ek skeer die gek met hom en so sal ek 'n vervloeking oor my bring en nie 'n seën nie. Sy ma het vir hom gesê, as daar 'n vervloeking is, sal dit oor my kom, my seun. Luister jy net na my en loop vang die bokkies vir my. Hy het die bokkies gaan vang en vir sy ma gebring en sy het hulle lekker voorberei soos sy pa daarvan hou. Toe vat Rebekka haar oudste seun Esau se beste klere wat sy by haar in die huis gehad het en trek dit vir haar jongste seun Jakob aan. Sy het die bokvelletjies om sy hande en om sy kaal nek vasgemaak en die lekkerny en die kos wat sy voorberei het vir Jakob gegee. Hy het toe na sy pa toe ingegaan en gesê, pa, toe sê hy, ja, watter seun is jy? Jakob het sy pa geantwoord, ek is Esau, pa se oudste seun. Ek het gedoen wat pa gesê het, kom sit nou regop en eet van my wildsvleis, sodat pa my dan kan seën. Maar Isak het vir hom gevra, hoe het jy dan die wild so gou gekry, my seun? Jakob het geantwoord, die Here, u God, het my dit laat raakloop. Toe sê Isak vir Jakob, kom nader dat ek aan jou kan voel, my seun, of jy my seun Esau is of nie. Jakob het nader gegaan, na sy pa Isak toe, en toe hy aan hom voel, sê hy, die stem, dis Jakob se stem, maar die hande, dis Esau se hande. Isak het nie vir Jakob herken nie, want sy hande was harig soos sy broer Esau se. Isak het toe vir Jakob geseën. Isak het vir hom gesê, jy is tog my seun Esau. En Jakob het gesê, ek is. Toe sê Isak, gee die wild aan dat ek daarvan kan eet, my seun, en jou dan kan seën. Hy het dit vir hom aangegee, en Isak het geëet, en Jakob het vir hom wyn gebring, en hy het dit gedrink. Isak het vir hom gesê, kom nader en soen my, my seun. Hy het toe nader gekom en hom gesoen, en toe hy die reuk kry van die klere wat Jakob aan het Isak hom geseën en gesê, kyk, die reuk van my seun is soos die veld se reuk, die veld wat deur die Here geseën is. God gee aan jou die dou uit die hemel, die rykdom van die aarde, koring en wyn in oorvloed. Volke sal jou dien, nasies sal voor jou buig, oor jou familie sal jy heers, jou broers sal voor jou buig. Wie 'n vervloeking oor jou uitspreek, sal self vervloek wees, wie jou seën sal geseënd wees. Toe Isak vir Jakob klaar geseën het, en hy nog skaars by sy pa Isak uit was, kom sy broer Esau terug van die jag af. Ook hy het 'n lekker ete voorberei en het vir sy pa gevat. Esau het vir sy pa gesê, sit reg op pa en eet van pa se seun se wildsvleis, sodat pa my dan kan seën. Toe vra sy pa Isak, wie is jy? En hy antwoord, pa se seun Esau, pa se oudste. Isak was toe baie ontsteld en hy vra, maar wie het dan die wild geskiet en vir my gebring? Ek het daarvan geëet en voor jy gekom het ek hom geseën en hy sal geseën bly. Toe Esau hoor wat sy pa sê, het hy hard en bitter begin skree en sy pa gepleit, pa seën my tog ook. Maar Isak sê vir hom, jou broer het my kom bedrieg en toe het hy jou seun weggevat. Esau het geantwoord, hy word tereg Jakob genoem, hy het my al 2 keer bedrieg. Hy het my reg as eerstgeborene gevat en nou het hy my seun gevat. Toe vra Esau, het pa nie nog 'n seun vir my ook nie? Isak het vir hom gesê, ek het hom alreeds aangestel om oor jou te heers en ek het sy hele familie vir hom as onderdane gegee. Ek het hom van koring en wyn voorsien, daar is niks wat ek vir jou kan doen nie, my seun. Esau het toe vir sy pa gesê, pa, het pa dan net 1 seun? Seën my tog ook, pa. Toe Esau daarna begin huil, sê sy pa Isak vir hom, jou woonplek sal ver van die aarde se rykdom af wees, en ook ver van die dou uit die hemel af. Jy sal van oorlog leef, en jy sal jou broer dien, maar as jy jou kans afwag, sal jy sy juk van jou nek afgooi. Esau het vir Jakob gehaat oor die seun wat sy pa aan hom gegee het, en Esau het by homself gesê, my pa se dood is nie meer ver nie, dan maak ek my broer Jakob dood. Daar is aan Rebekka vertel wat haar oudste seun gesê het. Sy het toe haar jongste seun Jakob laat roep en vir hom gesê, pas op, jou broer Esau is op wraak uit, hy wil jou vermoor. Luister my seun, vlug Haran toe, na my broer Laban toe, en bly 'n ruk by hom,
tot jou broer se woede oor is. As hy by oor jou gesak het, en hy vergeet het wat jy hom aangedoen het, sal ek stuur en jou daarvandaan laat haal. Waarom moet ek al twee op een dag verloor? Ons luister tot hier. Hierdie hoofstuk wat ons vanoggend gehoor het, is 'n baie belangrike hoofstuk in God se verlossingsplan. So mens moet dit elke keer doen as jy so hierdie Bybel lees, moet jy gaan dink, hoe pas hierdie hoofstuk in by God se verlossingsplan? Wat begin by die tuin van Eden, waar hy geskep het en waar die mens in sonde val, en waar hy nou opbou na Jesus toe. So hierdie hoofstuk is baie belangrik daarin, want dit is nou die oorgang van Isak na Jakob, die beloftes wat oorgaan van Isak. Dit was voorheen, was net aan Isak gemaak, en in hierdie hoofstuk lees mens hoe die verbondsbeloftes dan oorgaan na Jakob toe. So ons weet dat die groot probleem in die begin van Genesis is dat ons het na die Satan geluister, en sodoende is die mensdom nou onder die heerskappy van die Satan. So op 'n manier moet ons verlos word uit die heerskappy van die Satan. Ons weet ook dat die groot probleem is dat ons het almal sonde in onsself. Ons is nou 'n sondige natuur en ons moet op 'n manier verlos word van ons sondes ook. Ons moet bevry word van die houvas wat ons sondes oor ons het. En dan die derde ding waarvan ons gered moet word, is ook die gevolge van ons sondes. Wat nie net die vernietiging is tussen menseverhoudings nie, maar ook die vernietiging is in ons verhouding met ons God. En die gevolg daarvan is die dood. Ons moet dit sien dat die sonde het altyd die dood tot gevolg. As dit 'n sonde is in 'n huwelik, dan het dit maklik die gevolg dat die huwelik sterf. Maar hier is nou meer gesprake die sonde teenoor die Here, wat tot gevolg het dat ons ewig die dood sal ingaan. So dit is hoe belangrik hierdie is, dit is hoe belangrik hierdie pad is, wat die Here vir ons uitspel. Dit is waaroor dit hier gaan, is God wat ons wil red van al hierdie dinge. En hierdie hoofstuk is 'n belangrike hoofstuk in die opbou daarna toe, van hoe God hierdie verlossingsplan gaan tot 'n uitwerking bring. Ons weet die uiteinde van hierdie verlossingsplan, is dat Jesus moet gebore word. Hy is die een wat in die Satan se kop vermorsel, so hy verlos ons uit die mag van die Satan. Hy is die een wat aan die Gees stuur, wat in jou kom woon en jou wedergeboorte gee, dat jy nie meer 'n slaaf is van jou sondige neigings nie, maar dat jy nou 'n nuwe mens is, wat in die sonde kan stry, en in die sonde kan waak, en die regte dinge kan doen. En hy is die een wat jou red uit die gevolge van die sonde, dat jy nie die ewige dood gaan ingaan nie, maar dat jy die ewige lewe kan kry. Hy is ook die een wat 'n nuwe mensheid skep, wat sorg dat die onderlinge verhoudings tussen mense herstel word. Dat daar was veronderstel om duidelik sigbaar te wees, 'n verskil te wees tussen 'n Christelike huwelik en 'n ongelowige huwelik. 'n Ongelowige huwelik is waar die sonde nog die oorhand kry. 'n Christelike huwelik is waar die Gees die oorhand moet kry. So daar moet 'n onderskeid kom in ons onderlinge verhouding ook. En soos wat die Gees al hoe meer en meer beslag lê op elke stukkie van ons lewe. So dit is wat Jesus gaan doen. Nou die manier hoe God dit wil doen, is deurdat Jesus wil dat gebore word uit 'n sekere familielyn. So Jesus moet gebore word uit die nageslag van Abraham, en daarom kom God nou, en hy sluit 'n verbond met Abraham in Genesis 12 en verder. En daai verbond is 'n verhouding wat hy met Abraham begin, en hy maak beloftes aan Abraham, en dan word daai beloftes oorgedra aan die volgende geslag, aan Isak. En nou, hierdie hoofstuk gaan nou oor hierdie verbondsbeloftes, wat deur middel van hierdie seun wat Isak gaan uitspreek, nou weer oorgedra gaan word aan die volgende geslag. So ons sien nou hoe hierdie verlossingsplan van die Here van geslag tot geslag vorder op pad na Jesus toe. So dis waar hierdie hoofstuk nou inpas in God se groter verlossingsplan. So hierdie is verskriklik belangrik om te sien hoe pas dit in. Dit gaan nou oor, gaan dit Esau wees of gaan dit Isak wees?
wie is die een deur wie God sy verlossingsplan gaan voortsit? En wat die tweede ding wat ons hier moet sien, is nie net dat dit 'n belangrike deel is van God se verlossingsplan nie, maar is dat elkeen van die mense wat ons hier mee te doen kry, is sondaars. En dit is opvallend as mens dit gaan kyk, hoe is die Bybel besig om dit duidelik uit te spel vir jou. As jy oë het om dit te sien, dan moet jy dit sien, dat nie een van hierdie mense hier is onskuldig nie. Ons sien dit by Isak. Dis dalk aanvanklik is dit nie so voor die hand liggend nie. Maar mense moet onthou, wat het gebeur voor die twee seuns se geboorte? Rebekka het 'n baie moeilike swangerskap gehad en sy het die Here gaan raadpleeg oor wat aan die gang is. En die Here het vir haar gesê, hier is twee volke wat aan die veg is in jou moeder se skoot, daar gaan twee volke uit jou uit voortkom. Die een gaan die ander dien, die oudste gaan die jongste dien. So die Here het eintlik al voor geboorte gesê wie die een is, deur wie hy die lyn gaan voortsit. Dit gaan die jongste wees, dit gaan Jakob wees. En Isak se sonde hier, is dat hy aanvaar dit nie. Hy is so lief vir sy oudste seun, dat hy beplan nou om sy oudste seun te seën met 'n seëning wat direk teenstrydig is met wat God gesê het voor hulle gebore is. Onthou, God het gesê die jongste sal gedien word deur die oudste. Isak, terwyl hy besig is om vir Jakob te seën, maar hy dink hy is besig om vir Esau te seën, dan sê hy, jou broer sal jou dien. Sien, wat is hy besig om te doen? Die Here het gesê, Esau moet vir Jakob dien. Isak sê dan in sy seëninge, Jakob gaan vir Esau dien. So mense moet daar sien, wat is Isak besig om te doen? Hy is besig om teen die Here te sondig daarin, dat sy liefde vir sy seun is so groot, dat hy die seëning wat hy weet, wat hy eintlik vir Jakob moes gee hy nou vir sy witbroodjie, vir Esau. So mense sien iets daarvan, hoe as ons kinders voortrek, hoe daar slegte gevolge ook daarin kom. En as ons dan, as ons iets liewer het, as wat die Here sê, daar ook slegte gevolge daarin kom. So Isak, sien ons ook, is hier 'n sondaar. Dan lees ons van Rebekka. Is Rebekka onskuldig? Definitief nie. Lees hoe sy het gehoor hoe Isak hierdie vir Esau sê, die tentmure is maar dit, jy kan maar redelik hoor wat daar gesê word. So sy hoor dit, en wat doen sy? Sy gaan nie na haar man toe, en sê vir haar man, maar Isak, jy weet tog wat het die Here gesê, so as jy vir Esau seën, onthou wat het die Here gesê. Onthou, jy kan nie vir hom seën op 'n manier wat teen die Here se wil ingaan. Onthou dit, Isak. So sy moes met haar man gaan praat daaroor en vir hom gesê, jy kan nie net vir Esau seën nie. Jy moet vir Jakob seën en jy moet die Here se woorde in ag hou wanneer jy dit doen. Sy moes met haar man gaan praat. En wat doen sy? Sy gaan praat met haar seun, met haar witbroodjie, met Jakob. En sy maak nou hierdie komplot om haar blinde man dan nou te bedrieg. So sien hoe is Rebekka self ook 'n sondaar hierin. Sy is nie onskuldig nie. Jakob. By Jakob blyk dit asof dit nog erger is. Hy volg dan net sy ma se opdrag. Sy ma sê doen dit en hy doen dit. En dan sou mens dalk kon sê, maar dit lyk asof hy huiwer, want hy sê, maar wat as ek uitgevang word? Maar jy moet mooi lees wat sê hy. Hy sê nie vir sy ma, maar ma, dit is toch verkeerd om my blinde ou pa te bedrieg nie. Dis nie wat hy sê nie. Hy sê, ma, maar wat as ek uitgevang word en my pa vloek my in plaas van 'n seëning? Jy sien, dit gaan glad nie vir Jakob daaroor dat dit is verkeerd om hierdie aan sy pa te doen. Dit gaan vir hom daaroor, hy is bang dat hy uitgevang gaan word en dat daar vir hom slegte nagevolge gaan wees. Gaan nie oor sy pa nie, gaan oor homself. En daar is eintlik vir hom meer as een geleentheid, wanneer hy dan na sy pa toe gaan, nadat hy nou klaar sy broer se klere aan het, en die rede hoekom, waarskynlik die rede hoekom dit net sy hande en sy nek is wat die bokvel op het, is want dit is dalk al wat uitgesteek het, met die lang klere wat hulle aan het. Mens sien ons baie keer, as jy prentjies sien van mense in die nabye ooste, hoe hulle sulke lang klere aan het.
So nou kom hy met hierdie sy broer se klere aan, met 'n dokvel wat oor sy hande en sy nek aan is, dan kom hy daar aan, en dan vra sy pa hom herhaaldelik, gaan kyk 'n bietjie, hoeveel keer is Isak in feite besig om vir hom 'n geleentheid te gee om eerlik te wees, waar hy vir hom vra, maar is jy my seun? Dan kom hy, dan sê Jakob, ja, ek is. Hoe het jy dan hierdie so vinnig die wild gekry? Hoor wat doen Jakob dan, dit is dan eintlik baie erg. Hy sê, die Here het vir my hierdie bokkie gestuur. Nou is dit nie net dat hy vir sy pa lieg nie, hy maak nou die Here deel van sy lewe. Hy sê dat dit is die Here wat hierdie, so hy is besig om in 'n sekere sin te laster teen die Here, dat hy die Here deel maak van sy lewe. Maar meer as een keer, dan is Isak besig om te sê, maar is jy regtig, Esau? Is jy regtig? Want hy kon nie sy stem verander nie, so Isak is die hele tyd besig om te dink, maar is dit regtig nou Esau? Hierdie klink net soos Jakob. En dan twyfel hy, en hy vra heeltyd, is dit jy, is dit jy? So Jakob het herhaaldelik die geleentheid om eerlik te wees, maar hy hou aan volhard in sy leuen, en in sy bedrog teen sy pa. Terselfdertyd aan die ander kant toe, is Isak het herhaaldelik die konfrontasie met die Here se woorde, dat hy moet eintlik hierdie seëning vir Jakob gee. Hierdie een aan wie hy nou dink, hierdie lyk dalk vir my soos, klink vir my soos Jakob. Ek weet ek moet eintlik hierdie seëning vir Jakob gee, maar ek wil dit vir Esau gee. So Isak word ook die hele tyd herhaaldelik gekonfronteer, soos wat hierdie proses aangaan. Esau, is Esau onskuldig? Wel, definitief nie. Men sien aan die einde hoe hy reageer. Dis hy besluit, hy maak hierdie plan. Sodra my pa doodgaan, dan gaan ek my broer vermoor. En wat jy daar moet sien binne Genesis is dat Esau word soos 'n tweede Kain wat vir Abel wil doodmaak. Hy het hierdie plan, ek gaan my tweeling boetie doodmaak. Elkeen van hierdie mense is duidelik sondaars. God werk nie met volmaakte mense in sy verlossingsplan nie. Daar is nie sulke mense nie behalwe vir Jesus. So as hy besig is met sy verlossingsplan, die mense met wie hy werk is sondaars. En dit is mense wat gereeld sonde doen. Die volgende ding wat ons hier leer, is dat die Here leer ons 'n paar belangrike dinge van sonde, van wat sonde is, en wat sonde doen. Die eerste ding daar is dat sonde is iets wat jy teenoor mense en teenoor God doen. Dink aan Isak se sonde, dat hy die seëning vir Esau wil gee, wat in stryd is met wat God gesê het voor die seun se geboorte. Wat is hy besig? Hy is besig om teen Jakob te sondig, want hy is besig om 'n seëning wat aan Jakob moes gegee word, van Jakob af weg te neem. So hy sondig teen Jakob, maar hy sondig teen die Here. Dis hoekom Dawid in Psalm 51 ook sê, teen U en teen U alleen het ek gesondig en gedoen wat verkeerd is in U oë, sodat U reg is wanneer U reg spreek. Maar na watter sonde verwys Jakob? Dawid daar in Psalm 51. Hy verwys daar na hoe hy vir Uria laat vermoor het. Want wat het hy gedoen? Hy het gesê, Uria moet op die voorste linie staan, en as hulle vorentoe gaan om te gaan veg, moet sy makkers terugstaan, sodat Uria alleen daar staan, en die sodat Uria alleen daar staan, en die vyand hom doodmaak. Dit was wat Dawid se plan is. En dan verder, dan het hy gesondig teenoor Batseba, so hy het gesondig teenoor Uria, deurdat hy Uria se vrou vat, en dat hy Uria vermoor. Hy het gesondig teenoor Batseba, want hy het met haar geslaap, terwyl sy 'n getroude vrou is. Mens kan ook vra, het hy nie dalk in hierdie hele proses gesondig teenoor die kindjie wat daarna voortgekom het nie. So, Dawid het definitief gesondig teenoor mense. Dis ontwyfelbaar dat hy het gesondig teenoor mense, maar wat sê hy as hy dan nou sy sondes bely? Hy sê, teen U en teen U alleen het ek gesondig en gedoen wat verkeerd is in U oë. Want agter die sondes wat ons teenoor mense doen, lê 'n dieper sonde, dieper liggende sonde, sonde teenoor die God, wat oor ons almal aangestel is. So sonde is iets wat jy teen mense, maar ten diepste ook teen God doen. Sonde is om tot 'n mate God se rol te probeer inneem. Ons sien dit ook weer by Isak, en in 'n sekere sin by Rebekka en Jakob. So wat is eintlik by Esau ook? Wat doen Isak?
Hy sê, nee, ek stem nie saam met wat God wil doen nie. God wil nie hierdie seëninge vir my eerstgeborene gee nie, vir die een wat ek die meeste lief het nie. Hy wil hierdie seëninge gee vir die jongste, vir Jakob. So ek gaan nou my plan maak om die seëninge te gee vir die een vir wie ek dit wil gee. Wat is hy besig om te doen? Hy is besig om in 'n sekere tot 'n mate God se rol oor te neem. God is die een wat hierdie besluit moet neem, nie Isak nie. So hy is besig om God se rol te wil oorneem en dan te sê, maar ek is die een wat nou gaan besluit wie kry watter seëning. Rebekka, hoe doen Rebekka dit? Sy het geweet wat die Here se plan is en nou besluit sy, maar sy is die een wat dit nou tot uitvoering moet bring. Dit lyk asof my man gaan nou die teenoorgestelde doen en ek is die een wat nou op 'n verkeerde manier moet sorg dat dit wel gebeur. So wat is sy besig om te doen? Sy is besig om te sê, God se verlossingsplan is afhanklik van my. Hy is afhanklik van my om te doen wat hy moet doen en ek gaan hierdie nou doen op my eie manier. Jakob dieselfde. En Esau beleef tereg 'n onreg wat gepleeg is teenoor hom in die manier hoe sy broer nou sy pa bedrieg het. Hy voel daar is iets verkeerd hierin wat sy broer gedoen het. En wat is sy reaksie? Ek gaan reg in my eie hande neem. Ek is die een wat gaan vergeld. Ek is die een wat gaan sorg dat Jakob gestraf word vir sy bedrieging. So wat is hy daar besig om te doen? Hy is weer besig om tot 'n mate God se rol te wil inneem, want God sê hy is die een wat straf, hy is die een wat die reg handhaaf, nie ek en jy as individue nie. So sonde is om tot 'n mate God se rol te wil oorneem. Dat jy wil dit wat eintlik net God moet doen, wil jy self probeer doen. Sonde is altyd selfsugtig, dit is lelik en is skadelik. En mens kan dit sien in hierdie geskiedenis. Hoe selfsugtig dit gaan oor my. En hoe lelik is dit? Dit is lelik om te sien wat Rebekka en Jakob aan Isak doen. En dit is skadelik. Kyk wat is die uiteinde daarvan. Dat Jakob en Esau is nou op so 'n punt dat Esau wil sy broer met die eerste kans wat hy kry wil hom vermoor. En dat Rebekka moet nou haar gunstelingsseun laat wegtrek na haar broer toe en na alle aanduidings wat in die skrif sien, het hulle mekaar nooit weer gesien daarna. Rebekka is dood voor Jakob weer teruggekom het. So sien die skade wat sonde maak. Die vierde ding is dat sonde bly sonde al word daar gepoog om iets goeds te doen. Ons kan dit veral sien by Rebekka en Jakob se plan. Hulle poging daar is om te sorg dat dit wat God voor die seun se geboorte gesê het, dat dit moet werklik word, dat dit moet gebeur. Julle sien, dit is 'n goeie uiteinde waarvoor hulle stry, maar hoe doen hulle dit? Deur middel van sonde. En dit regverdig nie die sonde nie. En die feit dat hulle probeer om iets goeds te doen, regverdig dit nie dat hulle sonde doen om daarby uit te kom. So julle sien dat sonde bly sonde, al probeer jy om iets goeds te doen uiteindelik daardeur. Ons kan nie dit wat Rebekka en Isak gedoen het regverdig deur dat hulle net probeer om iets goed reg te kry nie. En ons is geneig, die laaste een, ons is geneig om op ander se sonde met nog sonde te reageer. Wat gebeur? Isak sondig en sy besluit om die seun vir Esau te gee wat eintlik vir Jakob moes toekom. So dit is eers Isak wat sondig. Wat is die reaksie daarop? Rebekka sondig. Jakob sondig. En dan wat is die reaksie op Rebekka en Jakob se sonde? Esau sondig. Sien julle hoe is die sonde is iets wat 'n effek het op die mense rondom my. As ek sonde doen, dan gaan die mense rondom my waarskynlik ook daarop reageer met sonde. Dis soos 'n aansteeklike ding. As een persoon begin sondig, dan gaan die ander ook waarskynlik ook begin sondig en dit gaan aan en dit gaan aan en dit gaan aan. Dis 'n verskriklike aansteeklike en verwoestende ding, sonde. Jy moet nie dink dat my eie sondes net by my bly nie. Ek veroorsaak waarskynlik dat iemand anders sonde. En dit is baie erg. Volgende ding wat ons sien in hierdie gedeelte is dit lyk asof Isak, Rebekka, Jakob en Esau God se verlossingsplan in gedrang bring.
is nogal ironies, want dit is juist wat Rebekka en Jakob wil regkry, is dat dit wat God voor die seun se geboorte gesê het, dat dit nou moet gebeur. Heel ironies. Maar deur hulle planne is hulle juis in 'n sekere sin besig om sy verlossingsplan in gedrang te bring. Dit lyk asof hulle besig is om dit te doen. Hoe doen Isak dit? Wel, Isak wil die verbondslyn wat God deur Jakob wil laat vloei, wil hy nou oorsit na Esau toe. Dis hoe Isak dit doen. Rebekka en Jakob bring dit in bedreiging, want as Isak op enige oomblik uitvind wat hier aan die gang is, dan is Jakob reg, dan kan dit 'n vloek word. Dan kan hy sê, in plaas van geseënd is jy my seun, dan kan hy sê, vervloek is jy. Vervloek is jy vir hierdie ding dat jy my probeer bedrieg. En skielik is God se plan om deur Jakob vir Jesus gebore te laat word, kom nou in gedrang. En Esau, hoe is Esau besig om hierdie plan in gedrang te bring? Wel, eenvoudig, hy wil vir Jakob vermoor. Hy wil die lyn van die saad van die vrou uitwis, sodat daar nie meer eendag Jesus gebore kan word uit Jakob uit nie. So, dit is 'n volgende ding wat ons hier moet raak sien. Is hierdie sondaars is met hulle sonde besig om die heeltyd in 'n sekere sin God se verlossingsplan in gedrang te bring. Dit lyk asof God se verlossingsplan nie gaan waar word nie. Die 5de gedagte wat ons moet sien, is dat God is in sy almag absoluut in beheer. En dat hy is daartoe in staat om sondige dade en planne wat op menslike vlak lyk asof dit sy verlossingsplan in gedrang bring. Hy kan daai sondige planne en dade ook gebruik om juis sy dinge tot werklikheid te bring, tot uitwerking te bring. So dit is 'n bewys van sy almag hierdie. Dat God is daartoe in staat om presies die dinge wat sy plan in gedrang bring, te gebruik om sy plan tot uitwerking te bring. Want Isak kon gesterf het. Hy kon gesterf het voordat hy sy seuns geseën het. Nou kom sy sonde in sy hart op, maar ek wil graag hê dat my seun Esau met die seëninge kry voordat ek sterf. En hoe gebruik die Here Isak se sonde daarin, dat die Here sorg dat Isak uiteindelik dan nou wel die seëninge oordra aan Jakob. So, deur middel van Isak se sonde het die Here gesorg dat die verbondsbeloftes wel oorgedra word aan die regte seun. Rebekka en Jakob, hulle was besig om 'n groot kans te vat. Dit kon uitgedraai dat Isak nie gevleis word nie en dat Jakob uiteindelik vervloek word. Maar wat doen God? Hy keer dat Isak nie dit raakkom nie, dit agterkom nie. Hy laat toe dat Isak gevleis word, sodat Jakob uiteindelik die seëning moet kry. En hoe keer hy dat Esau, hoe gebruik hy Esau se sonde om dat dit ten goeie meewerk? Wel, ons lees vroeër dat Esau was besig om te trou met die goddelose Kanaanitiese volke. Hy het met 2 van die Hetitiese vroue getrou. En dit was 'n groot hartseer ding vir Isak en Rebekka. En nou, deurdat Jakob gedwing is om weg te vlug, nou gaan hy nie meer trou met hierdie mense nie. Nou gaan hy trou met van Rebekka se familie. So sien hoe die Here is die hele tyd besig. Agter die skerms is hy besig om te werk, om elke liewe dingetjie te stuur na die uiteinde toe waar hy dit wil hê. Dat sy verlossingsplan uitgewerk moet word, sodat dit uiteindelik kan uitloop op Jesus Christus se koms. Hy is absoluut in beheer. Absoluut. En hy gebruik selfs die mense se sondes om sy plan tot uitwerking te bring. Die laaste gedagte wat nou hieruit vloei, is dat God presies hierdie ding doen reg deur die geskiedenis. Nie beperk tot hierdie voorval nie. Hy doen dit reg deur die geskiedenis, wat hy met sy almag mense se sondes gebruik om verlossing te bring vir sy mense. En die duidelikste voorbeeld hiervan, mens kan 'n paar voorbeelde in die Ou Testament, Nuwe Testament noem. Een voorbeeld is Josef en sy broers, maar die duidelikste voorbeeld daarvan is ons Here Jesus se eie kruisiging. Nou dink, wat is daar besig om te gebeur?
Die mense is besig om te sondig, verskriklik te sondig. Judas sondig, deurdat hy vir Jesus verraai. Die Jode sondig, deurdat hulle 'n onskuldige man gevange neem en sonder enige getuie, sonder enige regsproses hom skuldig bevind en sê dat hy moet doodgemaak word. Hulle vat hom dan lewer hom oor aan Pilatus, daarin sondig hulle weer. En Pilatus sondig deurdat hy nie vir Jesus vryspreek nie, al bevind hy hom oor en oor onskuldig, herhaaldelik, dan begin hy weer, en dan sê hy, maar hierdie man is onskuldig, hier is niks fout met wat hy gedoen het nie. En dan sê hy, maar hy is onskuldig, maar uiteindelik dan veroordeel hy hom nog steeds tot die dood. En dan kom die Romeinse soldate, en hulle kruisig 'n onskuldige man, die enigste mens wat geen sonde het nie, gaan hang hulle daar aan die kruis op, as een wat vervloek is deur God. So wat moet ons daar sien? Ons moet in dit alles sien, hoe mense is besig om te sondig. Mense is besig om selfsugtig op te tree. Mense is besig om vernietigend op te tree. En dit lyk op die oog af, vir die disippels, lyk dit asof God se verlossingsplan is nou totaal en al verwoes. Daar is niks meer daarvan oor nie. Dis hoekom hulle so in 'n toestand is daarna. Want hulle was oortuig, Jesus is die verlosser en hier word hy nou doodgemaak. Wat gebeur nou van God se verlossing? Die Messias is dood. Wat nou? Maar intussen was God besig om deur middel van dit, presies sy verlossingsplan uit te werk, soos wat hy dit wou hê. Maar dit moes gebeur, dat Jesus as 'n onskuldige man gekruisig word, sodat ons sondes op hom gelaai is. Hy is nie besig om sy eie sondes af te betaal. Hy kom daaraan, sonder enige eie skuld wat hy moet betaal, hy kom daaraan as 'n onskuldige een, en hy kan dan nou al my en al jou sondes op hom neem, en dit klaar betaal. Dis hoekom dit so belangrik is, hy moet 'n onskuldige een wees, wat daar kom betaal vir my sondes, vir my wat die skuldige een is. So sien hoe God is besig, om deur elke stukkie van die evangelies, wat ons ook gelees het die laaste rig uit Johannes, hy is besig om daar sy verlossingsplan uit te werk, en hy gebruik selfs, hy die mag om selfs die mense se sondes te gebruik, om sy einddoel te bereik, om sy mense te red. Ons sien die hoogtepunt hiervan, in Jesus se lewe en dood. Maar wat jy ook moet sien, is dat God is besig om dieselfde te doen in jou lewe. Hy is besig om dieselfde proses te loop in jou lewe. Hy gebruik ook die sondes van ander mense om in jou te werk, vir jou ten goeie. Vir jou ten goeie te werk. Ons glo en bely dat al die dinge wat oor ons pad kom, is nie bloot 'n toeval nie, is nie 'n koue noodlot nie, dit kom uit 'n liefdevolle Vader se hand uit. En wat is daai Vader? Daai Vader is een wat vir jou lief is. Daai Vader is een wat vir jou wil gee. Daai Vader is een wat jou wil versorg, wat jou wil laat heilig maak, dat jy meer en meer soos sy seun Jesus is. Want Jesus weet wat dit beteken om 'n kind van God te wees, en hy wil jou leer wat dit beteken. So God is besig om alles te gebruik vir jou ten goeie, dat dit vir jou ten goeie meewerk. Ook jou medemense se sondes, ook jou medegelowiges se sondes. Die Here is besig om daai te gebruik in jou lewe, om jou nader en nader aan hom te bring, om jou meer en meer heilig te maak, dat hy jou losmaak van die houvas wat die sonde nog oor jou het. So sien dit, God is besig om jou medegelowiges se sondes, of die wêreld se sondes, te gebruik vir jou ten goeie. Hy het daardie mag. Ons sien selfs dat hy dit doen met jou eie sonde. Dis dalk iets vreemds om aan te dink. Ons eie sonde is veronderstel om net vernietiging tot stand te bring, om net skade te maak, teenoor myself en teenoor my medegelowiges. Maar wat doen die Here met jou sonde? Hy gebruik selfs jou sonde, dat dit ten goeie meewerk vir jou medegelowige, en ook ten goeie meewerk vir jou. Jy het nodig om dat die Here deur daai sonde iets in jou hart oopmaak, dat jy, as jy nie daai sonde gedoen het, en die Gees het gekom, en jou gewys, maar kyk wat het jy gedoen, mens, kyk hoe verskriklike ding is hierdie wat jy gedoen het, dan sou jy nooit jouself so vir die Here vooruitmoedig nie, jy sou nooit jou kleinheid voor die Here besef het nie, jy sou nooit besef het, maar gids,
ek sukkel met hierdie ding. Ek het nie besef hierdie is 'n probleem wat ek het nie. Maar deur die Here, dan kan die Here daai sonde wat jy gedoen het gebruik om vir jou te wys, hierdie is nog iets waarmee jy worstel, hierdie is nog iets waarin jy moet heilig word. Hierdie is nog iets waarin ek jou gaan louter. So sien hoe die Here selfs jou eie sondes gebruik vir jou ten goeie. En dit alles, en ek sluit hiermee af, moet ons ontsag kry vir hierdie God. Vir hierdie God wat so magtig is, dat hy selfs ander mense se sondes, selfs my eie sondes kan gebruik in sy verlossingsplan. Vir my, vir my medegelowiges en vir die kerk in haar geheel ten goeie. Ons moet nie, dit moet nie 'n rede wees dat ons sê, maar ek is maar tevrede met my sondes, nie. Nee, dit moet 'n rede wees om te sê, maar ek gaan nog steeds stryd in my sondes. Ek gaan nie my toelaat dat ek aanhou sonde doen nie. Ek gaan beklei teen my sondes. Maar dit bring vir ons groot troos. Die Here werk ten goeie vir ons, ook deur die sonde wat ons doen. Amen. Kom maar oor die klank. Ek dink die dingetjie het nie lank genoeg gelaai nie. Kom ons bid saam. O grote God en Vader in die hemel, ons loof en prys U naam. U is die een wat die verlossingsplan uitwerk, wat in die Ou Testament gesorg het dat alles uiteindelik uitloop, so presies uitspeel, dat Jesus eendag gebore kan word, hy wat ons verlosser is, en dat hy ook as 'n onskuldige man aan die kruis opgehang kan word en in ons plek kan sterf daar. Ons loof U daarvoor dat U die mag het om selfs mense se sondes te gebruik om die verlossingsplan uit te werk. Dat U dit ook in ons lewens doen, dat U ander mense se sondes gebruik vir ons tot loutering en vir ons tot groei. Maar ook dat U die mag het om ons eie sondes te gebruik vir ons ten goeie. Maar ons bid, Here, dat ons tog nooit oorgee aan ons sondes nie, gebruik vir al hierdie pad wat U met ons stap, om ons te bevry van ons sondige neigings, van ons sondige begeertes en sondige gedagtes, dat ons al hoe meer heilig sal word, en U sal aanbid soos wat ons moet. Ons bid vir ons kerk, Here, ons bid dat U haar sal bewaar, in hierdie moeilike tyd, die tyd waar daar soveel spanning is, soveel stres is. Ons bid dat U kerk sal bewaar van skade. Dat U seun se liggaam nie seer sal kry nie. En die seer wat sy reeds het, bid ons dat U dit ook sal genees. Ons bid vir ons regering, wat soveel moeilike besluite moet neem. Ons weet, Here, dat daar is soveel dinge wat hulle besluit het, wat onredelik lyk, wat net dood eenvoudig verkeerd was. Maar ons hou aan om vir hulle te bid, Here. Ons hou aan om hulle te eer. Ons vra, Here, dat U hulle sal lei, dat hulle harte in U hand sal wees, en dat U dit sal stuur waar U dit wil hê. Ons bid vir al ons medegelowiges, vir al die kinders, wat swaar kry in hierdie tyd, wat swaar kry want hulle het nie meer 'n inkomste nie meer kos op die tafel kan sit nie, wat swaar kry as gevolg van hulle gesondheid, of as gevolg van hoe hierdie afsonderingstyd hulle sielkundig ook afbreek. Ons dra hulle ook aan U op, Here. Ons bid dat U met hulle sal wees en hulle naby sal wees, hulle sal troos. Ja, ons bid al hierdie dinge in ons Here Jesus se naam alleen. Amen. Ons gaan nou in die antwoorddiens God loof met Psalm 2-4. Die opneem van die kollektes is nie hier onder die diens nie, die sakkies is daar by die deure, dus wat julle uitstap, kan julle dit net in die sakkies gaan gooi. So ons gaan nou sing, skrifromming 2-4,
dan ontvang ons die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.